Hallo, ek is Rianet Leibowitz en jou online veiligheid en kyberwelstand is belangrik vir my. Vandag reis ons saam om verder te kyk na hoe ons online gewoontes kan verbeter om sodoende nie net veilig te wees nie, maar die internet te kan geniet en sosiale media ten volle kan benut. Vandag praat ons oor 'n baie belangrike aspek wat jou direk en persoonlik raak. Ja, vandag praat ons oor jou persoonlike inligting en privaatheid wanneer dit kom by die internet en die inligting wat ons deel. Ons moet verantwoordelikheid vat vir ons eie inligting en hoe ons dit aanlyn bestuur. Vir wie ons dit gee, hoe ons dit deel en op watter platforms ons dit stoor te maak. Maar hoekom maak dit saak? Wat daarvan as iemand jou identiteit steel? Is dit regtig so erg? Wel, as ons gaan kyk na die misdaad wat tans om ons gebeur, dan is dit nie net die fisiese misdaad en goed wat ons bang maak nie. Dit is ook aanlyn. Mense se identiteit, se identiteitnommer, hulle huisadres, hulle karregistrasiedetails, al hierdie goed word gebruik om, as jy namens jou of op jou naam te gaan inkopies doen, of karre, huise, groot goed te koop. Ek het al met mense gewerk wat so gestres en teleurgesteld was omdat hulle alles verloor het as gevolg van iemand anders wat namens hulle op hulle rekord goed gaan koop het wat hulle nooit voor skuld wou maak nie. Natuurlik is daar dan ook mense wat jou inligting wil gebruik om 'n profiel te gaan skep aanlyn en onder jou naam allerhande goed te gaan deel of wie weet, miskien die wet te breek. So dit is belangrik vir ons om seker te maak dat ons nie net in die fisiese wêreld veilig is nie, maar ook aanlyn sal dink oor met wie deel ek my identiteitnommer? Gaan ek sommer vir enigiemand sê waar ek woon? Gaan ek vir enigiemand my karregistrasiedetails gee? En dink daaroor. In die algemene lewe sal jy nie sommer maar net vir iemand sê hier's my ID-boekie. Jy kan maar 'n fotostaat maak nie. Ons hou daai inligting baie veilig by ons. So, wanneer dit by die internet kom en ons praat oor vier belangrike aspekte, dan gaan ons kyk na eerste plek, die wagwoorde. Daai wagwoorde wat ons almal partykeer wil laat skree van frustrasie. En dan gaan ons kyk na aanlyn inkopies. Derde ding is sosiale media apps en toepassings wat ons gebruik om met mense te kan kommunikeer, maar ook waar daar van ons verwag word om ons details te deel. En dan laastens vandag om te praat oor SMS en phishing campaigns waar ons almal dalk al die lotto gewen het. So kom ons spring weg. Nommer 1, wagwoorde. Ek weet nie van jou nie, maar party dae is dit vir my so moeilik om by te bly en kop te hou van elke wagwoord op al hierdie verskillende platforms wat ons gebruik. Dis nie net meer 'n PIN-nommer vir die bank nie, maar dit is vir elke liewe app wat ons gebruik ensovoorts, moet ons 'n wagwoord hê. Nou, wanneer dit by wagwoorde kom, moet ons asseblief nie net een wagwoord hê vir alles nie. Dis baie gevaarlik, want sou iemand daai een wagwoord in die hande kry, kan hulle dan al die ander plekke wat jy op werk, op bankdienste doen ensovoorts, kan hulle dan access en toegang kry tot nie net jou details nie, maar miskien ook jou bankrekening. So dis belangrik dat ons vir elke plek waar ons registreer, 'n ander unieke wagwoord kies. Maar nou vra jy, hoe op dese aarde moet jy dit alles kan onthou? Een ding wat jy kan doen is om kreatief te dink aan 'n sin of 'n plek waarvan jy hou. Kom ons sê jy maak 'n sin met ek hou van die see in die somer. Dan kan jy daai begin letter van elke woord vat en dit jou wagwoord maak en aan die einde sit jy 'n hashtag of een of ander spesiale karakter. Dit is 'n baie moeilike wagwoord en vir alles wat in Afrikaans is, is dit nog moeiliker om daai wagwoord uit te dink of te vind. Dit is nie maklik vir 'n rekenaar om daai een deur algoritmes te kan vat en te sien wat dit is nie. Dis een manier. So,
moet eerder nie jou noemnaam of jou geboortedatum of jou hond of kat se naam vat nie, want as jy dit gebruik, is dit makkeliker vir mense om dit uit te vind. Onthou ook dat 'n wagwoord 'n geheim moet wees. En hierdie lys van wagwoorde van jou moet iewers veilig geberge word. En ek stel voor dat jy een persoon ten minste sê waar jy dit bere. Iemand wat jy regtig vertrou vir daai geval waar daar 'n krisis is. En laastens, verander jou wagwoorde wanneer jy toestelle koop. Byvoorbeeld die sekuriteitskameras of die routers wat ons kry. As ons dit kry, gee hulle gewoonlik vir ons die standaard wagwoord wat saam met daai toestel kom. Dit is belangrik dat jy dit gaan verander. Want onthou, iemand anders weet wat daai is. So dis wagwoorde, krities belangrik, en ek hoop jy gaan nou 'n bietjie sit en kyk na al die platforms waar jy reeds wagwoorde het, en dis miskien nou die perfekte tyd om hulle almal te gaan opdateer met iets kreatiefs. Nommer 2, aanlyn inkopies. Ons het in die afgelope paar maande gesien hoe lekker dit is en gerieflik dit kan wees om aanlyn inkopies te kan doen. Buiten dat dit veilig is, is dit ook so lekker om te weet dat iemand anders deur al die rakke namens jou gaan stap, jou die parkeerkaartjie gaan spaar en al die tyd wat dit gewoonlik in beslag neem. Maar wanneer ons aanlyn inkopies doen, moet ons definitief versigtig wees met ons bankbesonderhede. Natuurlik moet ons vir hulle ons adres gee, want hulle moet dit aflewer, maar daar is gewoonlik 'n opsie waar jy kan kies of jy die inligting wil stoor vir langtermyn gebruik of gaan jy dit elke keer intik. Nou, as jy dit stoor vir langtermyn gebruik, is die risiko daar dat daardie platform se databasis gehack kan word of dat die inligting gesteel kan word en dan is jou 'n deel daarvan. Daarom stel ek voor dat jy eerder elke keer jou inligting van vooraf intik. Ja, ek weet dis moeite, maar dit is veiliger. Maak seker dat jy ook inkopies doen by mense en plekke wat aanlyn bekend is, betroubare winkels wat al lankal bestaan, en daar's 'n paar van hulle wat groot is, wat ons al almal van gehoor het, maar is hierdie kleintjies, of hierdie nuwes, wat so oral's oppop, wat ons maklik kan flous, en laat dink, hulle het nou die nuutste en die beste, en die dit en die dat, en ongelukkig is dit juist hulle, wat baie keer mense se geld steel. Hoe? Want hulle laat jou betaal en dan kry jy nooit jou pakkie nie. Of, jy betaal, jy kry jou pakkie, maar dit is nie wat jy bestel het nie. Of jy het gedink jy koop hierdie baie duursame produk en dan kry jy eintlik 'n afgewaterde weergawe. Die ander ding om in gedagte te hou is dat ons nooit aanlyn inkopies waar ons ons bankbesonderhede moet intik in 'n oop area soos 'n winkelsentrum of by 'n coffee shop toe nie. Want eerste plek is daar ander oë rondom ons en baie kameras. En die tweede ding is, dan is ons gewoonlik besig om 'n oop wifi netwerk te gebruik. Wat 'n risiko dra, want jy is nie die enigste een op daai netwerk nie. So doen dit eerder in 'n plek waar jy veilig voel, waar niemand anders kan sien wat jy intik nie, en waar jy seker is, jy het 'n secure network. Dit is ook belangrik om altyd seker te maak, jy maak daai transaksie klaar en jy maak dit toe. Moenie laat dit oop hang en dan vergeet jy halfpad deur jou transaksie en jy is nie seker het dit deur gegaan en so aan. En natuurlik hou ons kop van ons transaksies en ons gaan kyk gereeld na ons notifications wat ons van die bank af kry en natuurlik na jou bankstate. En partykeer kan mense bankrekening details steel en namens jou gaan inkopies doen en jy besef dit te laat. 'N ander brokkie advies wat ek hier het vir jou is om 'n aparte kredietkaart rekening te gebruik vir jou aanlyn inkopies. Op daardie manier kan jy 'n sekere hoeveelheid geld in daai rekening hou en sou iemand daai besonderhede in die hande kry, gaan hulle nie te veel van jou kan steel. Nommer 3. Wanneer dit kom by sosiale media en die apps wat ons gebruik, moet ons 'n profiel skep. Nou jou profiel moet jou regte naam en van wees. Die platforms hou nie daarvan as ons fake accounts het nie. En natuurlik moet jy dan 'n wagwoord intik. Nou dit is daardie wagwoord wat ons vroeër oor gepraat het wat baie slim moet wees. Maar dan vra hulle ook vir jou soms
'n bietjie meer inligting sodat hulle jou kan identifiseer. Daardie inligting is gewoonlik privaat en hulle hou dit heeltemal veilig aan hulle kant. Maar wanneer ons dan kom by die apps of toepassings wat ons gebruik, maak seker jy lees die termes en voorwaardes om te kyk na wat gaan hulle met jou inligting doen en hoe gaan hulle dit gebruik. Natuurlik ook, wat gaan met die inligting wat jy op die app of op die sosiale media platform deel, word dit iemand anders sin, word dit die platform sin of bly dit joune? Nou dit lei nou ons na die volgende deel toe waar ons moet versigtig wees met sosiale media. Alles wat ons deel is 'n brokkie inligting, is 'n puzzelstukkie wat ek kan gebruik om 'n groot prentjie te bou om te sien wie jy is, waar jy woon, wat jy doen, wie jou familie is, wie jou vriende is. En daarom moet ons altyd bewus wees daarvan dat dit wat ons deel, die posts, die foto's, dat ons besig is om agtergrondinligting vir iemand te gee wat ons dalk nie wil nie. So dit sê nie, jy moet nou niks op sosiale media deel nie, en onthou, ons kies ook mos wie ons inligting kan sien, nie almal kan dit sien nie, maar dit sal ons twee keer laat dink voordat ons sommer foto's in ons kamers neem, of ons gunsteling restaurant se adres gaan insit of naam, en net die heel tyd alles te laat weet, ons is nou by die lughawe, of ons is nou weg met vakansie, want soms kan ons soveel inligting deel sonder om te besef, dat ons iemand in gevaar stel, vir al ons kinders of kleinkinders. Baie keer is daar ouers wat sê, uiteindelik het ons 'n date night en die kinders is alleen by die huis. Dalk is dit beter om te wag tot die volgende dag en te sê, gisteraand was ons op 'n lekker date en dit was so lekker om weer alleen tyd saam te spandeer. Dan is die kinders veilig en almal is saam. Dis ook 'n goeie idee om eerder na die vakansie te sê, ons was weg vir 2 weke, in steede daarvan vir almal te sê, wow, ouens, ek is nie by die huis vir 2 weke nie. En dis allerhande sulke goed wat ons net 'n bietjie meer in ag kan neem, voordat ons net gaan post. Ek herinner julle, sosiale media en die internet is nie sleg nie, dit is nie 'n negatiewe spasie nie. Ons moet net bedag wees, soos wat ons, wanneer ons by ons hek uitry, bedag is en die padreëls volg en kyk hoe ons jy weet, motors sluit as ons by die winkel inkom en sovoort, so moet ons maar net op die internet ook onsself handhaaf. Nog iets om in gedagte te hou terwyl jy op sosiale media platforms is, is baie keer kry ons hierdie oulike questionnaires of kompetisies waar jy vinnig 'n paar vrae moet beantwoord en dan sê hulle vir jou wat se tipe dier jy sou wees of hoe jy sou gelyk het as 'n rockstar. Jy weet, daai tipe goed wat ons so gereeld invul. Nou daar moet ons ook versigtig wees, want afhangende van wat hulle vir jou vra, moet jy besluit, is dit die moeite werd, is dit relevant en wil jy al daardie inligting regtig deel of nie? 'N laaste ding wanneer dit kom by apps, is sekere van hierdie toepassings sal vir jou vra om toestemming te kry tot die gebruik van jou kamera of jou mikrofoon en jou location. Nou seker van hulle moet dit hê, ek bedoel Google Maps moet weet waar jy is om vir jou te kan sê waar jou pad is. Maar as dit 'n toepassing is wat niks te doen het met jou foto's of jou mikrofoon nie, dan hoekom het hulle nodig om dit te kan access? Dis daai tipe apps wat jy moet vra, het ek hom werklik nodig of kan ek sonder hierdie een klaarkom of miskien is daar 'n alternatiewe app wat ek kan gebruik vir dieselfde doeleindes? Dis belangrik dat jy gaan kyk na wat jou apps van jou vra, wat se toestemming jy vir hulle gegee het, en ook gaan kyk bietjie op jou settings. Wat se toegang het hulle tot jou foto's, tot jou kamera, tot jou mikrofoon, jou location, en enige ander persoonlike informasie, selfs jou adresboek. Mag hulle dit access, of nie? Die laaste ding, en iets wat my baie omkrap, is natuurlik SMS scams en phishing scams. Daai SMS'e en e-posse wat ons almal al ontvang het, wat vir jou iets sal sê soos, jy het die lotto gewen, ach, as dit maar net waar was, nee? Of, daar is 'n familielid wat oorlede is en jy is die gelukkige een wat die miljoene erf. En al wat jy hoef te doen is net jou inligting en bankbesonderhede met hulle deel.
Dis hier waar ons verskriklik versigtig moet wees. Soveel keer het ons per ongeluk, of miskien omdat ons wens is waar, op daai link geklik en dan ons inligting gaan deel en dan het dit in die verkeerde hande beland. Baie mense het al geld verloor as gevolg van dit en baie mense het al baie teleurgesteld na die tyd toegekyk oor hoe mense hulle inligting vir ander doeleindes gebruik het. As dit te goed klink om waar te wees, dan is dit. Moet nie eers daarop reageer nie, al is dit iets wat ook al 'n hele paar keer hier rond is gedoen het, soos byvoorbeeld iets wat vir jou sal sê, ons weet daar is risikofoto's op jou laptop en ons gaan dit versprei as jy nie vir ons die volgende doen en die volgende inligting gee nie. Daai is die tipe kriminele aksies wat mense in slaggate laat trap en onnodig oor bekommer. So, wanneer jy nie die mense ken nie, wanneer jy sien hierdie link wat hulle wil hê ek moet klik, lyk nie reg nie, en hoe doen jy dit? Hoe weet jy of dit 'n risiko is om op daai link te klik of nie? Wel, die maklikste manier is om jou muis van jou rekenaar te vat en op daai link nie te klik nie, maar net die kolletjie daar te hou sodat jy kan sien wat die adres is en waartoe dit jou gaan vat. En as daar staan FMB in steede van FNB of ATSA en nie APSA nie, dan weet jy, hier is 'n slang in die gras en ek gaan nie daarop klik nie. So, gebruik ook common sense. Regtig, ons moet so bedag wees, want ongelukkig is hierdie syndikate en kriminele so uitgeslape en slim. Hulle weet presies wat mense se aandag gaan trek en wat gaan maak dat jy so opgewonde is en klik en dan val jy in hulle struik. So daar is 'n paar idees en brokkies inligting vir jou om in gedagte te hou wanneer dit by jou privaatheid en jou persoonlike inligting kom op die internet. Soos altyd sê ek, kom ons onthou wat ons met ons vingerpunte doen. Ons wees verantwoordelik met hierdie klein deeltjie van ons liggame wat ons gebruik om of iemand se dag te maak of hulle hart te breek. Ons wees verantwoordelike digitale burgers en ons raak elke keer meer skermslim om sodoende die internet en die kiber hoofweg te geniet en al die fantastiese plekke te kan besoek wat dit vir ons bied. Reis veilig op die kiber hoofweg. Gaan deel hierdie inligting met julle kinders, julle kleinkinders, julle families, julle vriende, sodat ons almal kiberslim kan word. Connect met my op sosiale media en stuur vir my 'n bietjie vrae, laat weet my wat is dit wat julle bekommer of wat julle meer van wil weet. Baie dankie vir die saamkuier en geniet die res van die dag en gaan geniet dit om jou lig aanlyn te skyn.